Vir baie jare was ek skaam oor wie ek is. Baie jare was ek skaam vir die persoon wie ek is. Niemand het my nood erken nie. Niemand het my ooit erken vir wie ek was toe ek in die skool was nie. Niemand het vir Celeste raak gesien nie. Niemand. Nie die mans nie, nie die vrouens nie, niemand. Ek was hierdie eensame vrou wat altyd net rondgeloop het, eintlik dogter rondgeloop het, en ek het bitter min vriende gehad. As gevolg oor hoe ek gevoel het hier binne my. Ek het altyd gevoel ek is nie goed genoeg in die lewe om dit te wees. Maar weet jy wat? My man het my geleer, maak vredeverslag met jouself dat jy goed genoeg is vir die wêreld. En daai liedjie het my vanaand laat besef, gaan mense my onthou die dag as ek dood gaan? Gaan hulle kan sê, daai vrou het 'n verskil gemaak in hierdie wêreld. Het 'n verskil gemaak met elke video wat sy maak. Het ek 'n verskil gemaak om vir jou te kan sê, byt vas. Wanneer die Here een deur toeslaan, maak hy vir jou 7 nuwe ander oop. Ek gee vir jou geleentheid om deel te wees van my groep. Ek gee vir jou gedeeldheid om te sê, moenie moed opgee nie. My God is groter as wat mense dink. Dit hang van jou af of jy dit vat of nie. Ek het 2 geleenthede wat vir jou geld in die sak kan bring, maar dit hang van jou af of jy dit vat of nie. Ek dwing niemand nie. Al wat ek vir jou gaan sê, as jy wil geld maak, gaan jy geld kry. As jy saam met my in die span is. So as jy wil meer weet van my en my team, kontak my op my messenger of kontak my op my e-mail, want ek laat weet jou terug op my e-mail hoe om sukses te behaal.